Soos julle weet en die wat op TV hierdie gaan sien, ons gaan vandag hierdie hele diens gaan 'n ordentlike bidsessie wees. Waar ons land weer gaan opdra aan God, die Here gaan vra om alles oor te vat en ook vir Israel te bid en vir al die dingetjies wat daar so aangaan. Soos ek gesê het, ons gaan het vandag so'n bietjie anders doen, oor daar nou nie krag is vir worship en al die goedie. Ek wil 'n prent skep vir ons. Ek weet anders doen het gewoonlik. Almal vir my staan soos wat ons sou terwyl ons worship en so aan. Dan hoe dit gaan werk. Ons gaan met 'n liedjie soos Hoe groot is ons God, wat almal ken. Nee? Ken almal hom hierso? Great. So ons gaan met 'n liedjie so Hoe groot is ons God. En waar jy staan, jy kan jou hande lig, wat ook al. Maar jy gaan basically dit in mute sing. En ek wil 'n beeld skep daardeur dat indien ons nie intree in gebed en indien ons nie alles in ons vermoë moontlik doen om 'n verskil te maak nie. En as die onheilige partye ensovoorts aanhou om dinge te doen op hulle manier en ons as kinders van die Here sit net een kant en ons sê ons bid net. Maar ons is nie bereid om iets te doen omtrent die situasies waarin ons sit nie. Is ons op pad na 'n land wat geslote gaan word vir Christus. So, daar waar julle staan, daar waar julle staan, asseblief, ons gaan met die liedjie, hoe groot is ons God, maar jy sing dit in mute, wil ek sê. Right, great, so 1, 2, 3. Here, my gebed is in die naam van Jesus Christus dat ons sal begin wakker word. Elke kind van God, elke persoon wat claim hy is 'n kind van God. Here, dat ons sal wakker word. Sal besef dat
Op die einde van die dag, as ons nie in 'n toestand wil gaan waar ons U naam nie meer openlik kan groot maak nie, dan moet ons begin opstaan uit ons stoele uit en iets begin doen. Here, U sê in die woord self dat geloof sonder werke dood is. En is so maklik. En baie van ons, en ek stem, ons moet bid. Ons moet bid. Die gebed van die regverdige dra groot krag. Here, maar U woord sê ook, gaan nou en gaan doen iets. Laat my baie dink dat aan Joshua en Caleb, nadat die beloofde land in hulle hande gesit was, dit vir hulle gegee was, moes hulle gegaan het, deur die Jordaan getrek het, en reëse gaan veg het om het in besit te neem. Here, ons sit met reëse in ons land. Maak die Joshua en die Caleb in ons wakker, dat ons die kingdoms mentaliteit sal kry, om in besit te vat, dit wat U vir ons gegee het. In die naam van Jesus Christus. Amen. Alright, julle kan sit. Ek wil weer dat ons so 'n bietjie meer prent skep en so aan. So, ek wil vra sommer so 'n paar van julle vir my van daai plakate sommer op te tel en te bring. Nou, die plakate hier agter is van hulle het 'n paar name van Jode op wat in die oorlog tussen Israel en Hamas en wat daar aan die gang is en mense wat gekidnap was en hostage gehou word en so aan deur Hamas het dit 'n paar name op en 'n paar ander plakate sê ou op die kinders doodmaak en so aan wat die aborsies en so verteenwoordig wat in ons land gebeur. Die statistieke het geupdate, ek het dit gelees nou die dag, het praat nou van so 720 babietjies nou 'n dag. Dit is sonder agterstraat aborsies ensovoorts wat gebeur, wat elke dag doodgemaak word. So ons gaan bid vir Suid-Afrika en ons gaan bid vir Israel. Spesifiek eerste ding wil ek sê dat ons proklameer dat ons as kinders van God, pastore, evangeliste ensovoorts en Hopeful SA ook en Time to Rise en daar's reg oor die land vandag ook verskillende leiers in verskeie omgewings besig met hierdie goed ook, dat ons spesifiek proklameer dat ons wegstaan van die hofsaak wat Suid-Afrika teen Israel gaan maak het. En sê dit is genocide waarmee hulle besig is ensovoorts. Ons is hier om te sê ons staan weg van daai vyandskap af wat Suid-Afrika teen Israel het. Ons staan een kant van dit so. Ek wil vra Karina, sal jy ook gou net vorentoe kom? En kom kyk gou. Lorenzo, jy gaan ook vir my vorentoe kom. Alright, dan julle twee wil ek vra dat julle vir ons spesifiek vir dit bid. Ons, en ek sê weer, ons proklameer dat ons wegstaan van die vyandskap wat Suid-Afrika teenoor Israel het en met hierdie hofsaak wat Suid-Afrika gaan maak het teen Israel. Ja, so julle twee kan vir ons net bid daarvoor en ja, ons lyn gebed en die res waar julle sit, bid ook asseblief. OK. Maar wat is dit? Wat is dit? Wat is dit?
ek het in daar so saam van vader van haar Heere, om saam te kom in na vir vader van haar Heere. Die gebed vandag is in Suid-Afrika Heere, die Sabbat lichaam wat ek in Israel vader van haar Heere moet gebed, is ons dan teen as Christen vader van haar Heere, dat die wil geskiet word. Heere, Heere, ek het om aan die Israel vader van haar Heere, en ek vraag ook vir die mense dat weet van vader van haar Heere, dat ek dan sterk vir vader van haar Geestelijke en vrienden van de andere jaren te brengen. In naam, heilig naam en in zijn naam. Heer God, kom alle eer en alle heerlijkheid toe, Heer. En dit is wat ons parlement vergeet het. En het vergeet dat Israël is die volk. So, Heer, kom bid dat u ons parlement sal ruk, Heer. Dat hulle sal begin besef waarmee hulle besig is om te speel. Want hulle dink ons is grappies. So Heere, ons as kinders van u staan teen hierdie saak. Want Heere, ons weet die wat Israël seën, so word ons met mate geseën. So Heere, ek bid vir elke Christen in hierdie land, Heere, om net terug te staan en terug te kyk hoe al hierdie dinge net gebeur en toe te laat hoe dit net gebeur, Heere. Maar dat hulle sal begin opstaan en sê, ons is vir Israël. Ons is nie vir wat ons parlement besluit of wat ander mense namens ons besluit en ons is wat God wil het, ons moet wees. In Jesus naam. Amen. Awesome. Thank you, thank you, thank you. Right, julle twee van eers weer sit, dan ja, Dylan is op wat om die mic te kry. Die volgende, denk wat ons gaan bid voor, is ons gaan intercede vir ons land en namens ons land gaan ons bekeer in die Here om vergifnis vra vir sonde wat toename het en so in ons land, onder andere die aborties wat gebeur, die verkrachtings dagelijks reg oor die land, die korrupsie wat binnen in die land gebeur enzovoorts. En ons gaan die Here vra om in te tree in hierdie sake en namens ons land bekeer ons daarvan en ons draai na God toe. En die skrif wat ek saam met dit wil deel met allemaal is 2 Kronieke 7 vers 14. Dit sê, ek lees dit uit die boodskapvertaling uit, het sê, as het gebeur in my volk, verneder hulle self en hulle soek na my wil en hulle ophou met hulle verkeerde optrede, dan sal ek hulle vergewe en dan sal ek hulle land gesond maak. Ons moet ons verneder voor God en dit is wat ons nou gaan doen. Ons gaan ons verneder voor God en vir God om verskoning vra vir hierdie goed wat in ons land aangaan. En die Here vra dat hy werklik sal intree en ons land sal genees. In Jesus naam. Rupert, sal jy saam ons kom bid hierso? En Anel, sal jy ook saam kom bid vir dit, asseblief. Liewe onze Vader, ek wil vir u sê dankie dat u ons gekies het as School of Fire, as studente, as personeel wat vandag hier is, om te bid vir hierdie belangrike saak. Ek wil vir u vra asseblief om saam met ieder en elke ma te gaan, wat deur die proses van abortie moes gaan, of sy dit nou goedgekeur het, of dit haar eie besluit was of nie. Ek wil vir u vra gaan saam met elke vrou vandag wat dit al deurgegaan het, as daar van ons studente is, van ons meisjes is wat dit al deurgegaan het, wat hier is, wat hier was, gaan asseblief saam met hulle, maak hulle harte skoon, help hulle asseblief om hulle self te vergewe, want dit is iets wat mens nie sommer reg kry nie. Hier weet ek ook vir u vra asseblief, gaan saam met dit wat in ons land gebeur, help ons asseblief dat dit wat teen ons staan, ons stemme sal gehoor word. Ons is 'n bietjie, maar ons kan 'n verskil maak. Want daar waar ons by mekaar kom, daar kan dinge rare gebeur. Liewe Here, ek wil ook vir vrae gaan saam met mense en persone wat nie weet van u nie. Help hulle asseblief dat iemand by hulle sal uitkom. As dit nie ons is nie, enig iemand wat u woord ken. Gaan ook asseblief saam met Royes en die span, waar hulle dan nou verder gaan verder hierdie week. En hou die hand van beskerming oor hulle, sodat ons 'n verskil kan maak.
om Jesus se wil. Amen. Vader, baie, baie dankie dat ons weer die voorreg het om soos elke dag en 24/7 by die voete te kom sit, maar hierdie is afgesonder. Daar is baie, verskoon tog, vas en gebed wat wêreldwyd plaasvind en veral hier in Suid-Afrika. Here, U ken ons harte, U weet wat aan die gang is en U het nie massas nodig om te wen nie. U het gesê met bietjie, saam met my is julle wenners. En Vader, daarom vra ons U asseblief om ons allemaal wat U gekies het te help. Soos U gesê het in die woord, die pad is nou waarop julle stap. Dit sê klaar, daar is baie minder op hierdie pad vir regverdigheid wat staan vir Jesus Christus as op die breë pad. Maar ons roep U aan hierdie oggend en ons vra U, Here, hoor asseblief ons hulpgeroep, hoor ons smekinge, Vader God. Sonder U kan ons niks regkry nie. Saam met U kan ons berge versit. U het reeds gesê, saam met my loop julle 'n bendestorm. Saam met my God spring ek oor 'n muur. Daarom spreek ons lewe oor Suid-Afrika in die naam van Jesus Christus. En ons vra U om ons almal te lei en te help, die bietjies wat by plekke by mekaar kom, om bonatuurlike mag Eliade toe hulle verblind was en gehoor het, daar is dinge wat daar buitenkant en een gesê het, maar hulle, ons is min, hoe gaan ons wen? Toe bid hy en sê, maak asseblief, Here God, hulle oë oop, dat hulle kan sien, ons staan in die meerderheid. En dit is hoekom ons in die gees moet veg, Vader God, in die gees en nie in die vlees nie. En daarom roep ons oorwinning oor alles wat gebeur in hierdie onreg, vooral in Suid-Afrika, dit gaan wereldwijd aan, maar laat Suid-Afrika terugkom na U toe, sodat ons ook een verskil kan maak in die wereld. En kan siele in katrol soos wat ons besig is om te kan doen, asseblief, en oproepe. Ons hoor van so baie dorpe en goed wat kerk net gewoonte geraak het en a human pleaser en nie a God pleaser nie, Here asseblief. Ons vra jy om ons allemaal te lei en te help dat alle onreg, alle moord en soos het reeds vanoggend gebid is, aborties, misdaad, elke dingetjie wat teen die woord van God is, wat in moord en doodslag en steel en bedrog wat oor ons plaasvind, oop en bloot, dit is nie eens meer een geheim nie. Jy het gesê, julle werke wat in die duister is, sal bekend word, die mensdom vandag word so verwaand, dat hulle nie eens meer in die duister iets doen nie, dis als in die lig, klaag openbaar. En Vader, asseblief, ons roep jy op, ons vra jy ook om die engele opdracht te gee, om ons te kan bystaan, soos die engele vir Jesus aan die kruis bygestaan het, vra ek jy bonatuurlik, want hier is een goddelike saak, nie een menslike saak nie, en allemaal sal moeg raak. Daarom roep ons jy op, om ons allemaal by te staan en te help, en nog meer mense sal opstaan. As jy maar hoor van hoeveel mense in die land is, en hoeveel mense wat geregistreer het, is het skrikwekkend. Maar saam met my God, spring ons oor 'n muur en loop ons 'n bendestorm. Vader, ons verklaar die magte en die kragte van die bose hierdie oggend tot niet in die naam van Jesus Christus, want ons staan met autoriteit in Jesus. En ons trek die wapenrusting aan en ons gaan nie toelaat dat enige iets teen ons staan nie. En ons ervaar oor ons waar ons beweeg die aanslag van die bose en daarom sê jy, wees wakker. Wees wakker, vooral as jy opstaan vir 'n saak, hoe sê jy altyd die hoë bome kry wind? En dit is wat gebeur, die bose kyk rond, maar ons gee aan hom geen eer nie en ons herinner hom met sy ewige poel van vuur in die naam van Jesus Christus. En ons spreek lewe oor elke een wat hier is vandag en elke een wat ingeskakel is en elke een wat kyk, roep ons God se krag, Heilige Gees, opstanding krag op, dat daar dinge sal gebeur in die naam van Jesus Christus en laat change sal kom. Dankie Here Jesus, ons loof U en ons prys U naam, want aan hom wat op die troon sit in die lam behoort al die lof en die eer en heerlikheid en die krag tot in alle ewigheid. En U is God en U regeer gister en vandag tot in alle ewigheid in Jesus naam. Amen. Ons volgende ding wat ons in gebed ingaan gaan ek vra dat allemaal so 2-2 sommer na mekaar toe draai en dat julle ook saam bid. Dit gaan oor dat ons spesifiek elke deur. Ons vra vir God dat elke deur wat deur ongeregtigheid oopgemaak was, dat God het sal kom toemaak, dat God het sal kom sluit en dat die bose geen verder insa en so aan sal kan hê nie, dat daar nie meer, ja, dat die duivel nie meer toegelaat kan word. Ook daardeur nie en dan
ook dat God intree in ons land. En dat daar godsvreesende leiers sal opstaan reg oor die land. Maar dat daar die godsvreesende leiers ook dan parlement toe gaan. Wat een verschil maakt en zodat ons land kan draaien. In die naam van Jesus Christus. So, waar julle is, 2-2, alsjeblieft draai na mekaar toe. Dan bid ons daar voor julle hier achter ook, sommer so 2-2 net na mekaar toe. En bid saam, alsjeblieft. Maak het so, is oké. Okay. Gaan jy na hom toe. Julle twee kan saam bid. Join die plek af. Cannot see, but has the antidote to brokenness evaded me? Could I believe in what my ears have not heard? In the name of Jesus, Father. The will of suffering that surrounds me have the final word. Even all the darkest nights, I know the sun will rise. I will trust the promise I